Baie welkom by, by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Welkom by les 5, 22 tot 28 Januarie. Jesus die Rusgewer. Skryfwysings vir hierdie week se studie is Genesis 15 vers 13 tot 21. Hebreërs 3 vers 12 tot 19. Hebreërs 4 vers 6 tot 11. Hebreërs 4 vers 1, 3, 5 en 10. Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. In Hebreërs 4 vers 8 tot 11. Ons geheteks vir die week is in Hebreërs 4 vers 9. Daar bly dus 'n Sabbat res oor vir die volk van God. Hebreërs 4 vers 9. Hebreërs 1 en 2. Fokus op die bekroning van Jesus as die heerser en bevryder van God se volk. Hebreërs 3 en 4 stel Jesus voor as die een wat rus vir ons sal voorsien. Hierdie progressie maak sin as ons in gedagte hou dat die Davitiese verbond beloof het dat God die beloofde koning in sy volk sal rus gee van al hul vyande. Hierdie rus is beskikbaar nou dat Jesus gaan sit het aan die regterhand van God. Hebreërs beskryf die rus as 'n rus wat aan God behoort en as 'n Sabbatrus. God het hierdie rus wat syne is beskou 'n paar gemaak in Adam en Eva. Die eerste Sabbat was die belewenis van volmaaktheid met die een wat daardie volmaaktheid moontlik gemaak het. God het ook 'n Sabbat se belofte omdat ware Sabbatsonderhouding die belofte omsluit dat God daardie volmaaktheid weer sal herstel. Wanneer ons die Sabbat herdenk, herinner hy ons daaraan dat God volmaakte voorsiening vir ons gemaak het toe hy die wêreld geskaap het en toe hy die wêreld verlos het aan die kruis. Ware Sabbatonderhouding is egter meer as net 'n handeling van onthou of herdenk. In hierdie onvolmaakte wêreld is dit 'n voorsmaak van die toekoms wat God beloof het. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 29 Januarie. Ag, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal besig in hierdie laaste daad, die boodskap van die Hebreërs, en ons is by les 5: Jesus die rusgewer. En vandag, Sondag 23 Januarie, is die beloofde land as 'n plek van rus. Ons geheteks vir die week vind ons in Hebreërs 2:14. Die, die Nuwe Lewende Vertaling lees ons soos volg: Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, te vernietig. Hebreërs 2:14. Ek lees weer. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, te vernietig. Hebreërs 2:14. En daar het ek sopas vir julle gehoop. Dit waslede week se 'n uh, Gehetekst vers. Hierdie week sinne is Hebreërs 4 vers 9. 'n uh, Baie kort gehetekst vers. Ehm um, so ons kan hom lekker memoriseer. Dit is daar bly dus 'n Sabbat rus oor vir die volk van God. Hebreërs 4 vers 9. So dit die ja, eerste gedeelte was nou verlede week sinne. Hierdie week Hebreërs 4 vers 9 gaan ons weer lees. Daar bly dus 'n Sabbat rus oor vir die volk van God. Ons kan hom memoriseer. Dit gaan nie moelik vir ons wees om te memoriseer nie. Maar kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg wat ons het om weer saam te kom om hierdie les te bespreek. Baie dankie Vader dat U vir ons so lief is. U die beskerming deur die nag. Hemelse Vader, in hierdie nuwe dag waarin ons weer U naam kan grootmaak. Ons bid die Here asseblief dat U ons sal lei in die lesse wat ons nou gaan bespreek. Dat U ons insig sal gee en ons sal help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daarsei weer eens welkom by ehm um, SSL. Ons is besig met les uh, 5 Jesus die rusgewer Sondag 23 Januarie, die beloofde land as 'n plek van rus. Nou die lesie vra vir ons ons moet kyk na Genesis 15:13 tot 21. En as ons dit gaan lees dan sal ons die volgende vind. <coughs> Daarop sê hy vir Abraham: "Wees verseker dat jou nageslag vreemdelinge sal wees in die land wat aan hulle nie behoort nie. Daar sal hulle dienaars wees en verdruk word 400 jaar lank. Maar Ek sal ook die nasie oordeel aan wie hulle diensbaar moes wees en daarna sal hulle uittrek met baie goed maar jy sal na jou vaders gaan in vrede jy sal in goeie ouderdom begrawe word en die vierde geslag sal hierheen terugkom want die ongeregtigheid van die amorite is tot nog toe nie vol nie en na 'n uh, na sononder totdat heeltemal donker was gaan daar 'n rokende oond en vuurige fakkel tussen die stukke vleis op. Op dié dag het die Here met Abraham 'n verbond gesluit en gesê: "Aan jou nageslag gee ek hierdie land aan die van die rivier van Egipte af tot by die groot rivier die Eufrat. Die Keniete, Keneziete, Kadmoniete, die Hetiete, die Viresiete, Refaite, die Amoriete, Kanaaniete, Gergasiete en die Jebusiete." Nou Hier vind ons waar uh, God 'n belofte maak aan Abraham oor sy nageslag en dat God hulle gaan verlos en hulle gaan bring na hierdie land waar Abraham hom toe nou bevind en dis die land waar hulle rus gaan vind. En so het God toe dan vir Israel uit die slavernry uit Egipte gaan verlos. En sy doel was dat hulle na die land Kanaan toe moes gaan om hulle seun toe te neem sodat hulle plek kan hê waar hulle rus kon vind. Um, en natuurlik soos ons nou gelees het, die land Kanaan was as erfenis aan Abraham beloof deur God. Ehm um, omdat hy God se stem gehoorsaam het en sy eie land verlaat het. Nou God het die beloofde land ehm um, aan Israel gegee, nie bloot dat hulle dit net in besit moes neem nie, maar ehm um, om om hulle na hom toe te bring. God wou hê dat hulle in 'n land kon woon waar hulle rus en vrede sou hê om God te kan dien om 'n regte verhouding met God te kan hê. Ehm um, en dit het my dink aan hoekom ons uh Europeërs Suid-Afrika toe gekom het is juis om die Romeinse gevaar uh, uh van hulle af te vlug sodat daar godsdienstvryheid kan wees en ons uh God kan aanbid volgens ons gewete en nie volgens dwang nie. En en dit was dieselfde idee hierdie soort hulle sonder enige struikelblokke sonder enige inmenging en in vrede. 'n uh, verhouding met God kon hê. Die lesie sê vir ons hier so onder. Ehm um, net soos die Sabbat van die skepping voorgestel word <coughs> in die verwysingsraamwerk van 'n intieme verhouding tussen Israel en 'n verlosser. Soet die Here dit ten doel gehad dat ook die land van Kanaan binne 'n groter raamwerkstruktuur die regte verhouding tussen God en en sy volk sou voorbeeld. So net soos vir die Sabbat en ek wil net vir u let daarop, hier so by verwysingsraamwerk in die lesboekie is hulle nie die, die, die vir oprongelik hier S uitgelaat daaro. Ehm um, so ek het nogal gewonder wat se woord is dit? Ek het regtig Google toe gegaan. Ek het nie eens daar op getel nie. Dan Google Translate en ek sien ek maar dit is verwysingsraamwerk. So net soos vir die Sabbat 'n verwysingsraamwerk is van die verhouding wat ons met God het en uh, uh, Israel met God gade. Net so was die beloofde land uh uh ook ehm um, ten doel gewees om om te wys die verhouding en om die verhouding met God te kan versterk. Dit sê verder hierson ons lesie uh in Deuteronomium 12 vers 1 tot 14 het die Here aan sy volk gesê dat hulle die rus sal binnegaan nie bloot omdat hulle die land inneem nie, maar omdat hulle die land sou suiwer van afgode dien. Alle afgode en heidense altare moes vernietig word wat aan afgodsdiens herinner. Daarna sou God hulle die plek aanwys waar hy in hulle midde sou woon. Nou vra die lesie nou vir ons. Ons moet kyk na Eksodus 20 vers 8 tot 11 en Deuteronomium 5 vers 12 tot 15 en die vraag is watter twee aspekte word herdenk deur die Sabbatrus en hoe staan dit in verband met mekaar? So oskenig syres so, 20 vers 8 tot 11 dit is die sabbatsgebod die vierde gebod dit lees ons volg gedenk die sabbat dat jy dit heilig ses dae moet jy arbei en al jou werk doen maar die sewende dag is die sabbat van die Here jou God dan mag jy geen werk doen nie jy of jou seun of jou dogter of jou diensknecht of jou diensmagt of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak die see en alles wat daarin is en op die seendeag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en geheilig. So, let op hierso by vers 6. uh uh vers 10. ehm um, nee. vers 11. Want ehm um, dit sê vers 10 maar die seendeag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy jou seun, jou dogter, jou dienskneg, jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdelinge wat in jou poortin is nie. En dan word die rede gegee in vers 11. Hoekom? moet ons die Sabbat hou. En hier's eerste beweegrede, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag geseën, uh, geghrus en so voort. So die beweegrede wat ons vind in Eksodus 20 vers 8 tot 11, hoekom die Sabbat gehou moet word, is omdat God die Skepper is en ons herdenk hom as Skepper. Nou Deuteronomium 5 vers 12 tot 15 word die Sabbat weer herhaal, maar in vers 15 word daar 'n ander beweegrede gegee. Hoekom dit daardenk moet word. Kom ons kyk gou daarna. Hebreërs 5 vanaf vers 12. Onder onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het. Sesdae moet jy harde en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou os of jou esel of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegt en jou die diensmaagd kan rus soos jy. En dan kyk wat sê vers 15 en jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou so die beweegrede was om die Sabbat te hou vir die Israeliete omdat God hulle die, die skepper is as herdenking van die skepping en dan ook as herdenking dat God hulle verlos het Baie interessant is, dis nie net in sake die vierde gebod die sabbas gebod dat hulle die sabbat moet on, onderhou om dit God hulle verlos het nie. Dit geld vir al die 10 gebooie. Want kyk hoe begin die 10 gebooie. Eksodus 20 vers 1 en 2. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, en dis die eerste lyn van die 10 gebooie. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Nou baie mense sê, sien jy daarsop, ons Uh, jy um, hoef nie die Sabbat te hou nie, want ons was nie in Egipte gewees nie. O, ja, ons was en ons is. Ons is in geestelike Egipte en ons is verlos van geestelike Egipte. Onthou, ons het verlede week gesien dat ons was slawe van die duiwel gewees. Ons was slawe in sonde en Jesus het gekom en hy het ons verlos. Verlede week se lesie het dit so mooi gestel waar Jesus vlees geword het, ons broer geword het om ons enloser te kan wees. So ja, die Sabbat herdenk ons nog steeds om ons God, ons Skepper is, om hom te herdenk as ons Skepper maar ook as ons Verlosser. Kyk hoe mooi stel jy dit hierop. Ehm um, dit sê God het die Sabbat van die skepingsweek verbind met die redding uit Egipte. Hy het Israel opdrag gegee om die Sabbat te onderhou as 'n herdenking van die skepping en as 'n herdenking van hulle verlossing uit Egipte. Die skepping en ons verlossing word albei oomsluit in die Sabbatsgebod. Net soos ons onsself nie geskape het nie, so kan ons ook nie onsself red nie. En hier is 'n baie belangrike gedeelte wat vir ons gaan help met die vraag hieronder. Ek lees verder. Dit is 'n werk wat slegs God kan doen en deur te rus, erken ons ons afhanklikheid van hom nie slegs vir ons bestaan nie, maar ook vir ons verlossing. Sambas onderhouding En hierdie, luister na hierdie gedeelte. Sabasonderhouding is 'n kragtige uitdrukking van verlossing deur geloof alleen. En dit is vir my baie belangrike punt hierdie. Sabasonderhouding is 'n kragtige uitdrukking van verlossing deur geloof alleen. En mens moet 'n bietjie dieper daarna kyk. Gaan doen bietjie dieper studie. Hoe kan die Sabat 'n uitdrukking wees van verlossing deur geloof? Ek weet dit het meer tyd gehad om daaroor te gesels. Maar kom ons gaan nou die vraag toe. Hoe behoort skielik Sabbatonderhoud ons te help om ons totale afhanklikheid van God te verstaan? Nie alleen ten opsigte van ons bestaan nie, maar ook ten opsigte van ons verlossing. Nou Jesus het gesê in Matteus 2 vers 27 en hy sê vir hulle: "Die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie." Nou let wel hy gebruik die woord gemaak. Beteken geskape, nê? Die Sabbat is gemaak, is geskape. Wanneer dit gebeur, is mos in Genesis reg, die 7de skepingsdag, die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie. Nou kyk wat sê Jesus volgende: Daarom is die seun van die mens, Here ook van die Sabbat. Wie is die seun van die mens? Dis Jesus self. En wat beteken hy sê hy's Here ook van die Sabbat? Hy is die een wat die Sabbat geheilig het. Hy is die een wat die aarde geskape het. Hy is ons Skepper en ook ons Verlosser. En die vraag wat hulle vra is hoe behoort sabbasonderhouding ons te help om ons totale afhanklikheid van God te verstaan, nie alleen in opsigte van ons bestaan nie, maar ook in opsigte van ons verlossing. Jesus het ons geskape en Jesus is ook ons losser. En nou die lesie sê hysop, net soos ons onsself nie geskape het nie, so kan ons ook nie onsself red nie. Dit is 'n werk wat slegs God kan doen en dit is ons ons afhanklikheid van van die Here. Ek sê vir baie dankie dat u saam met my ingeskakel het vanmôre. Ehm um, vir elkeen se bydra, vra asb lief dat ehm um, u hierdie sal deel met u vriende en die vyende uh, uh, ook dat ons kan eh uh, eh uh, vereenselwig en ons nie meer vyendelik kan hê nie en ons ons vyende ook na die Here toe kan bring. Ehm um, en hulle ook rus in God kan vind. Ehm um, Rus in God is ons Skepper, ons Voorsiener en rus in ook hy is ons Verlosser. Ons Here Jesus Christus. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Maandag 24 Januarie weens ongeloof. Nou die lesie sê sommer hier van die begin af ons lees Hebreërs 3 vers 12 tot 19 en die vraag wat hulle vra is waarom kon Israel nie die beloofde rus binnegaan nie en die vraag is eintlik ogeloopend want die opskrif is weens ongeloof maar kom ons lees Hebreërs 3:12 tot 19 ekskuus <coughs> sorg daarvoor broeders dat daarin miskien in een van julle 'n bose en ongelowige hart is deurdat hy van die lewende God afvallig word nie maar vermaan mekaar elke dag solank as dit vandag genoem word sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie want ons het deelgenote van Christus geword as ons net begin net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou Omdat gesê word vandag as jy sy stem hoor verhard jyle harte nie soos in die verbittering nie. Wie is dit dan wat gehoor het en hom vir God verbitter het? Was dit nie almal wat onder leiding van Moses uit Egipte uitgegaan het nie? Op wie was hy 40 jaar lank vertoeren? Was dit nie op die wat gesondig het, wie se lyke in die woestyn geval het nie? en aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie behalwe aan die ongehoorsaames en dan kyk vers 19 en ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie so God het die volk Israel uit Egipte verlos Hulle het hulle gebring tot by die beloofde land, hulle het daar by die grens van die beloofde land gestaan. En hulle het besluit om verkenners uit te stuur om hierdie land net te gaan verken. 12 verkenners. En al 12 verkenners het na 40 dae se verkenning teruggekom. En hulle almal het verslag gegee, gesê dit is 'n pragtige land, vrugbaar, dit loop oor van melk en heuning. <coughs> Ekskuus. Maar 10 van hierdie 12 het gesê maar ons gaan hierdie plek nie kan oorvat nie. Hulle stede se mure is so hoog en goed bewaak en ons is so springkane. Hierdie is reus, hulle is massiewe mense. Hulle is te sterk vir ons. Ons sal dit nooit maak nie. Maar twee van hulle, Joshua en Caleb, het gesê nee. Weet die volk het in groot oproer gekom. Hulle het stof op hul kop gegooi, dat hulle, hulle klere geskeur op die grond geval, hulle het gehuil, hulle het geskree. En Josuan en Kaal probeer om hulle stil te maak. En hy lees ons ehm um, Numeri 14. Die lesie gee in Numeri 14 vers ehm um, 6 tot 9, maar ek gaan 9 en 10 lees. Dit sê wees nie en dit is nou wat hulle sê. Hulle sê vir die volk, wees nie teen die Here opstandig nie en wees hierdie bevrees vir die volk van die land nie want hulle is ons spes. Hulle beskutting het van hulle gewyk en die Here is met ons, wees nie bevrees vir hulle nie. En kyk wat doen die volk. In vers 10 van Numeri 14, toe sê die hele vergadering dat hulle gestenig moet word. Hierdie arme ouens wat hulle probeer moed inpraat, wat hulle probeer versterk en hulle sê ons moet op God vertrou. Moenie opgee nie. Nee, nou wil hulle hulle sommer stenig. In Wat vreeslik is, hierdie is dieselfde mense wat gesien het hoe God die pla oor Egipte bring en die pla nie op hulle val nie. Hulle daai groot tekens gesien. Hulle is dieselfde mense wat gesien het toe die Egipterna hulle Egipte uh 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 weer mag hulle wou aanval in die woestyn. Um daar 'n wolk gekom tussen hulle. Aan hulle kant was die wolk 'n wolk van lig. Aan die Egipterna se kant was dit 'n wolk van van donder en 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 bliksemstrale in donkerheid. En dan het hulle gesien, en nie net gesien nie, hulle het ervaar. Hulle het gesien hoe die see oopmaak, hulle deur die see op droë grond geloop. En hulle het gesien hoe God hulle vyande in die see vernietig. En dan het hulle self geervaar en gesien die brood wat God uit die hemel vir hulle gegee het elke dag. Hulle het God se stem se heiligheid gesien, hulle het gesien en ervaar inself die water gedrink wat uit die rots uitgekom het. Hulle het die teenwoordigheid van God in die wolk elke dag gesien. En dit is so tragies en die les sê dit baie goed wanneer dit sê tragies en kyk wat sê die les hierso. Wat 'n tragiese ironie dat die nageslag wat sulke kragtige vertonings van God se mag aanskou het, 'n simbool geword het van ongeloof. <coughs> Wat 'n tragiese ironie dat die nageslag van sulke kragtige vertonings van God se mag aanskou het, 'n simbool van ongeloof geword het. Nou as ons moet kyk na wat die Here vir ons as 'n beweging gedoen het, hoe ons tot stand gekom het, tot waar ons vandag is. En ons onder die Protestantse kerke is die grootste kerk in die wêreld wanneer dit kom by hospitale, skole, en instansie soos wat die Here ons geseën het om die wêreld te kan bedien. En die vraag wat ons moet vra, waar is ons ons geloof? Is ons 'n teken van geloof of is ek 'n teken van ongeloof? Die lesie sê vir ons hysop, God beloon sy goddelike gawes aan sy kinders wat hulle deur genade en geloof in hom sal ontvang. Hebreërs 4 vers 2 verklaar dat die belofte wat Israel ontvang het was van geen waarde vir hulle nie. Hoe kom dit? Want hulle het nie geglo wat hulle gehoor het nie. Hulle het nie geglo wat hulle gehoor het nie. Ek het drie gedeeltes hierso wat ek met julle wil deel: Handelinge 8 vers 37 en Romeine 10 vers 9 en ook Romeine 10 vers 11. In Romeine 8 vers 37 Dus sê Filippus: As u glo met u hele hart, is dit geoorloof en hy antwoord en sê ek glo dat Jesus Christus die seun van God is. En kyk nou Romeine 10 vers 9. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. En kyk wat sê vers 10: Want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Dit is met die hart wat ons glo. Geloof is 'n hartsaak. Ons moet met ons volle hart glo dat dit wat God sê is waar. In ons dade gaan natuurlik spreek het ons werklik geloof. Die lesie sê verder hierso en dit is 'n baie baie goeie stelling en baie waar. Geloof of die gebrek daaraan is aansteeklik. En daarom is dit so belangrik vir ons en mes besef nie altyd nie dat ons het 'n groot verantwoordelikheid aan die wat rondom ons is in en buite die gemeenskap in en buite die kerk. Die lesie sê hierso: Dit is waarom Hebreërs die, die lesers berispe om mekaar te vermaak op mekaar ag te gee om die om tot liefde en goeie werke aan te spoor en dat niemand in die genade van God veragter nie. En nou mooi. Vandag gaan ons as God se kinders voort om te reis na die beloofde land en ons staan op die grens van die beloofde land soos is Israel van ouds. En ons het ook die verantwoordelikheid om ons medegelowiges deur en in geloof aan te moedig. Die vraag van die dag lees vandag so: Op watter maniere kan ons deur geloof versterk en ekskuus, uh, uh, dat ek dit weer probeer. Op watter maniere kan ons die geloof versterk van medegelowiges? Hoe kan ons seker maak dat ons nooit dinge sê en doen wat ander se geloof verswak nie? Nou daar's baie dinge wat ons kan doen. Een van hulle vind ons in Filippense 4:8. Filippense 4:8 sê soos volg: "Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, Alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is. Watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit. Ons moet ons gedagtes rein hou. Ons moet bewaar wat ons in ons gedagtes sit. Ons moet wegbly van dinge wat ons gedagtes gaan laat hinker net vir die eie ek of raaksugtige gedagtes gaan gee of kwaadsyllige gedagtes. En ons moet ons gedagtes skaar by dinge wat eerbaar is, regverdig is, rein, lieflik, loflik, dinge wat deeg is. Dis waaraan ons ons gedagtes moet bestee. Ons moet besef dat ons gedagtes ook moet wees soos wat die hoëpriester van ouds die goue plaat voor sy kop gehad wat gesê het heilig aan die Here. Moet ons besef ons gedagtes moet ook heilig wees aan die Here maar nog 'n metode en ek wil afsluit met hierdie en Jakobus stel dit so mooi ehm um, wat ons kan doen. En wat dit is is ons moet bid vir mekaar. En ek sluit af met hierdie gedeelte vir vir, vir van dag. Jakobus 5 vers 13 tot 16. Is daar iemand onder julle wat ly, laat hom bid. Is iemand opgeruimd, laat hom psalmsing. As daar iemand siek onder julle, laat om die ouderlinge van die gemeente inroep en laat hulle oor hom bid nadat hulle hom in die naam van die Here met olie gesalf het. En die gebed van die geloof sal die kranke red en die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. En kyk vers 16, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar sodat jy gesond kan word. Die vierige gebed van 'n regverdige het groot krag. Dinsdag 25 Januarie vandag as jy hulle sy stem hoor. Nou die lesie sê vir ons ons moet kyk na Hebreërs 4 vers 6 tot 11. En die vraag wat hulle vra is wat is God se uitnodiging aan ons in hierdie gedeelte? So Hebreërs 4 vanaf vers 6 lees ons vol. Terwyl dit dan so is dat sommige daar ingaan en diegene aan wie die evangelië eers verkondig is deur oor deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie bepaal hy weer 'n sekere dag naamlik vandag as hy soveel later deur Dawid spreek soos gesê is vandag as jy hulle sy stem hoor verhard julle harte nie want as Joshua aan hulle rus gegee het sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie daar blyde se sabbat rus oor vir die volk van God want wie in sy rus ingegaan het rus ook self van sy werke soos God van syne laat ons ons dan beywer om in te gaan in die rus sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie nou dit wat die Here vir ons beloofe hieso is die rus maar hierdie gedeelte waarvan ehm um, Dawid praat hieso in in in, in ag waarvan diskie Paulus praat in Hebreërs 4. Dis <coughs> 'n aanhaling uit die boek Psalms. En en uh uh Psalm 95. En ehm um, as ons gaan kyk na Hebreërs 4 en vers 2 en 3 ook. Ehm um, haal hy ook aan uit uit Psalms. Kyk 'n bietjie hierna. Dis nou Hebreërs 4 vers 2 en 3 want aan ons is die evangelie ook verkondig net soos aan hulle maar die woord van die prediking het hulle nie gewaak nie omdat dit by die hoorders nie met geloof verenig was nie want ons wat geglo het gaan die rus in soos hy gesê het daarom het ek in my toren gesweer hulle sal in rus nie ingaan nie alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld afvolbring is nou paulus praat hierso van die israeliete wat nie die beloofde land ingegaan het nie wie se leike in die woestyn lê <coughs> en Dawid maak ook melding van hierdie selfde mense in Psalm 95 vanaf vers 7 want hy is ons God en ons is die volk van sy wyde en die skaape van sy hand. Ag as jy hulle vandag maar na sy stem wou luister verhard jye hart nie soos by Meriba soos op die dag van Massah in die woestyn nie waar julle vaders my versoek het my beproef het alhoewel hulle my werk gesien het 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê hulle is 'n volk met 'n dwaalende hart en hulle ken my wee nie sodat ek in met toer en gesweer het waarlik hulle sal in rus nie ingaan nie maar luister wat sê hy hierso vir hart julle hart nie soos by marisbani ai sy as jy hulle vandag na sy stem wou luister nou die punt van hierdie gedeelte is god bly getrou tensyte van ons ontrou en ongeloof 2 Timoteus 2 vers 3 sê dit so mooi as ons ontrou is hy bly getrou hy kan homself nie verloon nie Die Here het gesê, ag, Paulus sê in, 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 in Hebreërs 4 vers 1, laat ons dan vrees en luister wat sê hierso: terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog standhou. So hierdie belofte om in, om in, om in die Here se rus in te gaan ten spyte van die volk se ontrouheid dat dit vandag nog steeds standhou. Die lesie sê vir ons hierso: <coughs> Die feit dat die uitnodiging om die rus binne te gaan eraal is in die tyd van Dawid impliseer dat die belofte nog nie op die, op aansprak gemaak is nie en dat die belofte nog steeds beskikbaar is. Hy gee inderdaad te kenne dat die rus beskikbaar was sedert die tyd van die skepping. Intussen nooi God ons vandag om sy rus in te gaan. Vandag is se begrip swanger met betekenis. Toe die verbond van God met Israel deur Moses hernie is, Uh, op die grens van die beloofde land het hy die belangrikheid van vandag beklemtoon. Deuteronomium 5:3 sê Paulus vir hulle. Ag. sê Moses vir hulle. Met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie. Hoekom nie? Want hulle was ongehoorsaam geweest, reg? Maar met ons self, ons wat hier vandag almal in die lewe is. Vandag is die geleentheid. Vandag was 'n oomblik van oordeenking waar hy 'n beroep op die volk gedoen het om God se getrouheid aan hulle te erken. Vandag was ook die oomblik om te besluit dat hulle ook getrou aan die Here gaan wees. Hierdie besluit kon nie uitgestel word nie en kyk dan wat sê die les hierso. Op dieselfde wyse is vandag vir ons ook 'n tyd van besluitneming, 'n tyd om die geleentheid aan te gryp. Want wie weet wat die volgende sekonde gaan gebeur? Jerisy sê in hierdie brief aan die broers word die begrip vandag aangedui as 'n tyd van die vervulling van God se beloftes. God het hierdie tydperk ingehuldig met die verklaring: "Vandag het ek jou Vader geword," wat Jesus bevestig het as heerser met die vervulling van God se beloftes. Dus dus was die inhuldiging van Jesus se inleiding tot 'n nuwe era van seëninge en geleenthede vir ons. Jesus het sy vyande verslaan in 'n nuwe verbond gesluit. Daarom kan ons met vrymoedigheid na die genade troon die teenwoordigheid van God gaan en hom met dankbaarheid dien vol eerbied en gesag. Die oproep wat vandag gemaak word, is 'n uitnodiging om te erken dat God getrou is en ons van alles voorsien om hierdie uitnodiging onverwyld te aanvaar. Soos wat ons gesien het in 2 Timoteus 2 vers 13 As ons ontrou is, hy bly getrou. Hy kan homself nie verloën nie. Ons God bly getrou. Kom ons kyk na die vraag vir die dag. Watter geestelike Skus, <coughs> watter geestelike besluit moet ons onverwyld vandag maak? Het jy enige ondervinnings van uitstel ervaar terwyl jy eintlik oortuig daarvan was dat God jou onmiddellike aksie of besluit te verlang het. Wel ek wil u nooi om asseblief u ervaring met ons te deel hier in die kommentaar gedeelte hieronder. Ek wil baie graag hierdie volgende gedeelte in die boek eh uh, Klaagliedere met u deel. En net weer beklemtoon God se getrouheid aan ons. Ons kan op hom vertrou. Hy is ons hoop. Klaagliedere 3 vers 23 tot 26. Dit sal ek ter harte neem. Daarom sal ek koop. Dit is die grontiere en Here van die Here dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Die Here is, is my deel, is my deel, sê my siel. Daarom sal ek op hom hoop. Goed is die Here vir die wat op hom hoop, vir die siel wat hom soek. Dit is goed om in stilte te hoop op die hulp van die Here. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Woensdag 26 Januarie om se rus in te gaan. Nou die lesie vra vir ons hierso heel in die begin. Lees Hebreërs 3 vers 11 en Hebreërs 4 vers 1, vers 3, vers 5 en vers 10. Hoe beskryf God die eienskappe van die rus wat hy ons uitnooi om binne te gaan? Nou kom ons kyk. Hebreërs 3 vers 11. Sodat ek in my toren gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Hebreërs 4 vers 1 laat ons dan vrees dat terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog standhou, dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebly het nie. En dan vers 3. Want ons wat geglo het, gaan die rus in. Soos hy gesê het daarom het ek in my toren gesweer dat hulle in my rus nie sal ingaan nie. Alhoewel sy werke van die grondlegging van die wêreld af volbring is. Vers 5. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. En dan vers 10, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werk soos God van syne. Nou, die rus wat God ons na nooi, is nie bloot 'n liggaamlike, 'n fisiese rus nie. Dit word genoem om sy rus in te gaan. God nooi ons nou om in sy rus in te gaan. En as ons kyk na Hebreërs 9:84 vers 9 tot 11 en ook vers 16. Kom ons kyk dan, die vraag is wat behoort ons te doen? Hebreërs 4 vers 9 tot 11. Daar bly dus 'n sabbatrus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy eie werke soos God van syne. En onthou dan nè, die vraag hierso is wat behoort ons te doen? God nooi ons om na rus in te gaan. Wat moet ons doen? <coughs> vers 11 Laat ons ons dan beywer om in te gaan in dieres sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Vers 16 Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan sodat ons barmhartigheid kan kry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. So ons moenie dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid doen nie. En ons moet na die troon van genade gaan. Ons moet 'n verhouding met God hê. Die lesie sê vir ons hierso, die Sabbat rus vier die feit dat God sy skepingswerk geëindig het, klaar gemaak, voltooi het en verlossing gebring het. Die lesie sê daarof, dis 'n druk fout en verlossing volbring het. Die lesie sê hierso, let op En dis nogal iets wat vir my baie mooi is. Ek het dit nooit so opgetel nie. Let op dat God slegs rus wanneer hy ons welsyn verseker het. Met die skepping het God gerus toe die aarde klaar geskaap het. Verderaan het God in die tempel gerus eers na die verowering van die land. Soos beloof aan Abraham en voltooi is deur die oorwinnings van Dawid en Israel het geëet en gedrink en was bly sê dit vir ons. En dan God het eers 'n huis vir homself gebou nadat Israel en die koning vir homself wonings opgerig het. Die lesie sê verder: die finale rus wat God ons beloof, is die nuwe wêreld van vrede wat hy gaan skape nadat die groot stryd tot 'n einde gekom het. Hebreërs verwys hierna as die stad waarvan God die boumeester en oprigter is in as 'n hemelse vaderland. Dit beteilels die herstel van die heerskappy en die eer en heerlikheid wat God oorspronklik aan die mens met die skepping gegee het. Dit is sy rus. Dit is nie bloot 'n volmaakte land waar ons vrede sal hê nie, maar 'n sabbatsrus in die land waar God se troon in 'n nuwe hemel en nuwe aarde sal wees. Kom ons kyk na nou die vraag vir die dag. Hoe kan ons nou reeds sy rus ingaan? Met ander woorde, hoe kan ons deur geloof rus in die versekering van verlossing wat ons in Christus het en nie in onsself nie? Nou Ek is 'n Sabbatonderhouer en die meeste van u is ook Sabbatonderhouers. En ja, dit is wonderlik om van die week se werk te rus, van werk af en die gestres en al daai goed. Dis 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 regtig, dit is fenomenaal. En ek weet nie hoe ek daarsonder sal klaarkom nie. Maar 'n mens kan daai rus geniet, daai fisiese rus en nog steeds nie vrede hê nie. Nog steeds binne iets hê wat jou opvreed. En dis hierdie tipe rus wat die Here aan ons beloof. As hulle sê, hoe kan ons nou reeds sy rus ingaan? As hoekom moet sê sy rus ingaan. Hierdie is 'n tipe rus wat jou siele rus gee. Waar mense in die verlossing van die Here kan staatmaak. En ons op die Sabbat soosdat ons die skepping herdenk en die voltooiing van die skepping en dat God skepper is ook herdenk dat die Here het op die kruis oorwin. Ons het nou nog nie daai oorwinning, daai rus waarna ons ingaan nie. Maar ons kan dit al reeds nou kan ons dit smaak. Want ons kan sien God is getrou. Hy het die skepping voltooi, hy het die oorwinning behaal. En die beloofde land wat kom, ons kan vertroue in geloof hê. En daarom vra die vragie so: Hoe kan ons deur geloof rus in die versekering van verlossing? Want is 'n versekering van verlossing, want ons het nog nie daarby uitgekom in die fisiese beloofde land van rus nie. Maar ons kan dit al reeds ervaar in ons harte deur geloof dat God er werklik getrou is en sal doen wat hy ons beloof. En natuurlik seën die Here ons ook met die Heilige Gees om vir ons ruste te gee, 'n rustigheid te gee in ons harte. Want ons sondes wat ons het pla ons hier agter in ons kop. Maar wanneer ons na die troon van genade kom, soos wat dit vir ons sê, kan ons daardie sondes voor die, die Here se voete neerlê en om vergifnis vra. En hy sal ons Vergewe ons in staat stel om te oorwin en ons rus gee. Ons met ons met daai pakkie wat ons voor die Here se voete neer sit, moet ons daal los. Ons moenie dit saamneem omdraai en wegloop nie. Daarom speel geloof 'n baie groot rol ook. Ons moet glo dat hy ons vergewe, dat hy ons herstel. Ons moet dit glo en dit daal los en besef ons staan nou voor die Vader soos Christus wat nooit gesondig het. Nie nou die lesie gee vir ons twee redes. Hier in Hebreërs althans is daar twee redes. Daar's natuurlik meer redes hoe ons in sy rus sal ingaan. Maar hierso is nou twee eh uh, eh uh, eh uh, gedeeltes in Hebreërs 4 wat ons nou nie in vandag se lesie gelees het nie wat ek graag met ons wil deel. Eh uh, Hebreërs 4 vers 2 sê: Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle. Maar die woord van die prediking het hulle nie gevaat nie. Hoekom nie? omdat by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. En ons het in 'n vroeë lesie gesien dat ons glo met die hart, dit is 'n hartsaak. En dan vers 6. Terwyl dit dan so is dat sommige daarin gegaan en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie. Wat vertel dit vir ons? Ons moet glo dat God is en doen wat hy sê hy gaan doen. En ons moenie ongehoorsaam wees nie. Dit wat ons weet wat verkeerd is. Ons moet die sondes laat staan. Soos wat Hebreërs 4, ag Jaakobus 4 vers 7 6 en 7 ensovoorts voor ons sê: Reinig die hande julle sondaars, verneder julle self voor God en hy sal julle verhoog. Ons moet die, die sondes laat staan. Ons weet wat reg en verkeerd is. Ek wil graag hierdie gedeelte met u deel wat vir my baie bemoediging gee want soveel mense het rus nodig. Ehm um, ek en my vrou toe ons jong getroud was het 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 hierdie uh, op papiertjies geskryf en ons het dit gaan uitdeel by mense se huise en hulle posbuste gegooi en wanneer ons iemand gesien het het dit vir hulle gegee. Ehm uh, um, sommer so met die hand. Ehm um, en en hierdie gedeelte gee my altyd bemoediging. En en kyk hier na. En ek, ek sluit vandag af met dit. Matteus 8 vers 28 tot 30. Kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asb lief teen met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asb die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Daar sei, baie baie welkom aan ons uh, YouTube kykers en ons uh, Facebook kykers. Ek is nou seker hoeveel mense is daar wat kyk nie. Ek sal 'n bietjie moet oopmaak YouTube, niks. Kom ons kyk wat gebeur met Facebook. Facebook is daar geen viewers op die oomblik nie. Ai, julle ouens hou van laat slap. Maar kom ons kyk. Miskien kry ons mense in wat met ons gaan, gesels wat saam met ons die lesie gaan kom kyk. Ek weet dis 'n uitdaging vir party mense, is dit baie vroeg. Maar ehm um, kom ons kyk of ons die uitdaging kan aanvaar. Ek voel ons so lekker vroeg op te staan het net soveel meer om te doen. Maar ehm um, donderdag 27 Januarie, 'n uh, voorsmaak van die Here skepung. Nou eh uh, as ons na die lesboekie toe gaan vra hulle ons moet eh uh, Eksodus 20 vers 8 tot 11 en Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. Ons moet daai twee gedeeltes vergelyk met Hebreërs 4 vers 8 tot 11 en dan vra hulle watter verskille is daar ten opsigte van die betekenis van die Sabbat se rus? Soos Genesis 20 vers 8 tot 11 baie goed, kom ons gaan gou deur hom. Dit is die vierde gebod van die 10 gebooie. Gedenk die Sabbat dat jy dit heilig. Sesdae moet jy harde en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. En die vraag is hoekom? En dan kom jy antwoord want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak die see en alles wat daarin is en op die 7de dag het hy gerus daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig so hier vier ons God as ons skepper die dag wat ons die Here loof en prys en dien omdat hy ons skepper is ons kyk terug na die skepping toe En dan Deuteronomium 5 vers 12 tot 15. Ons het nou al hierdie gedoen in 'n vorige les. Ehm um, hier word iets anders ter uitgelig. Kyk hierso. Deuteronomium 5 vanaf vers 12. Onderhou die Saterdag dat jy dit heilig soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaagd of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie sodat jou dienskneg en die diensmag kan rus er soos jy en dan kyk wy vers 15 hierdie nuwe of hierdie ander uh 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 konsep en jy moet daaraan dink dat jy in Egypte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbat te hou. So weer eens word daar teruggekyk, maar na redding. Die feit dat God ons verlos het. Nou kom ons kyk wat sê Hebreërs 4 vers 8 tot 11. Want as Josua aan hulle rus gegeet, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. Daar bly dus 'n Sabbat rus oor vir die volk van God. Want wie in sy rus ingegaan het, Rus ook self van sy werke soos God van syne. Laat ons ons dan beywer om in te gaan in die rus sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Nou die lesie sê vir ons hierop. Eksodus en Deuteronomium gee ons 'n terugblik in die verlede. Die feit dat God ons geskaap het en ook ons herskepper is, ons verlos het, nê, nee, uit sonde 'n uh, geestelike Egipteit. En dan Hebreërs 4 vers 9 tot 11 bied egter vir ons 'n toekomsblik. Die Sabbatrus is nie uh slegs 'n viering van God se oorwinning van die verlede nie, maar herdenk ook God se beloftes vir die toekoms. Ons lees verder. Na die sondeval was die belofte gegee dat God eendag die skepping tot volle heerlikheid sal herstel deur die Messias. God bring by ons aan om sy verlossingsdaat te vier deur die herdenking van die Sabbat, omdat die Sabbat vooruit gewys het na die volbrenging van ons verlossing in 'n nuwe skepping. Die Sabbatviering is 'n voorsmaak van die hemel op hierdie onvolmaakte aarde. Die lesie sê verder: die sewentdag is 'n teken van die opstanding die rus van die toekomstige tyd nou hierdie is tradisionele joodse geskrifte en hierdie spesifieke ene is geskryf iewers tussen 100 voor Christus en 200 voor Christus en dit toon aan ons wat was die siening gewees van die joodse volk Hebreërs aangaande die Sabbat en in hierdie aanhaling gaan dit nou weer lees. Die sewende dag is 'n teken van die opstanding, die rus van die toekomstige dinge. So vir hulle het die Sabbat nie net teruggewys na die skepping of hulle verlossing nie, maar ook vorentoe na die opstanding, die toekomstige tyd. En dan is hierso nog eene. Ehm uh, daai is natuurlik die verwysing. Ek gaan nou net al daai verwysing lees nie. Nou is die volgende ene deur Jakob Nowshner. Die komende tydperk is die dag van volkomme Sabbatrus vir die ewigheid. Weereens is die toekoms en die ewigheid verbind in hulle geskrifte en hulle gedagtes met die Sabbatrus. En dan is hier so 'n baie interessante ene van 'n uh, Theodor Friedman. En uh, hy vertel 'n staltjie. Dit sê Israel het voor die Heilige Een verklaar: Geseend is hy, meester van die wêreld. As ons die gebooie onderhou, watter beloning sal ons kry? Hy het aan hulle gesê, die wêreld wat kom. Hulle het aan hom gesê, toon ons gelykenis daarvan. Hy het hulle die Sabbat getoon. Is dit nie pragtig nie? So die Sabbat is daarom gevier te word. Dis 'n dag van vreugde en dankbaarheid. En wanneer ons die Sabbat herdenk, toon ons dat God se belofte ons en God se beloftes glo. Dat ons sy genadegawe aanvaar. En hierdie gedeelte hier onder hierdie laaste sin twee sinne is vir my nogal treffend. Die Sabbat vind vergestalging in lewende, borrelende geloof. Die Sabbatherdenking is moontlik die hoogste uitdrukking van ons oortuiging dat ons gered word deur genade deur geloof in hom. <coughs> nou die lesie hier, agter die, die vraag hieronder, praat ook uh van genade, verlossing deur genade. Maar ek wil graag my my eie persoonlike ondervinding ehm um, met met u deel. En en ek het ek het groot geword as 'n uh, 'n seweendag Adventis en ek het groot geword om die Sabbat te hou maar op die einde van die dag toe ek nou mannetjie begin raak het ek uit die bus uit geval en ehm um, ek het eh uh, eh uh, uh, die Sabbat gebreek en onder andere baie ander dinge ook en met die gevolg gestoe op die myn gewerk het moes ook op Saterdag gewerk het maar deur is getrou en hy het begin om met my hart te gesels en dit my weer teruggebring na die ou fondamente toe en ehm um, ek het uh, uh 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 ek was oortuig geweest ek kan nie meer langer op die sabbat werk nie maar onthou nou die myn gee vir jou behuising medies pensioen en 'n ordentlike salaris so ek het hulle gevra of ek sabbat kan afkry en ek het sabbat afgekry dankie Vader maar toe het ek vir 'n ander maaikaplyn gewerk wat daarop uit was om dit stop te sit en ehm um, daar was herings op herings op herings gewees ehm um, en en op die einde van die dag moes ek besluit gemaak het <coughs> dat dit genoeg is genoeg en ek moes die besluit gemaak het ek gaan nie meer op die sabbat werk nie en nou, dan toe ek het gesê dat ehm um, die myn voorsien jou medisy, jou pensioen en jou behuising so ek gaan ek het 'n er gesin, vrou en twee kinders om vir te sorg maar die Here het vir my geloof geskenk dat wanneer ek te doen dat die Here sal sorg. Natuurlik het ek voor die tyd voorsorg getref. En die Here het vir my pad oopgemaak om voorsorg te kan tref. En ja, ons het in die begin gesukkel, maar ons het nooit eendag gegaan sonder brood en water nie. Al was dit net brood en water. En Heer het ons deurgebring tot waar ons vandag as waar dit vir my moontlik is om hierdie te doen wat ons vandag doen. So hierdie gedeelte wat En jy dis sê die Sabbat vind vergestalging in lewende borrelende geloof. Die Sabbatsverdenking is moontlik die hoogste uitdrukking van ons oortuiging dat ons gered word deur genade deur geloof in hom. Jy sien, ek was nie in staat om sonder die Here daai besluit te maak nie. Sonder die Here sou ek definitief gekrapeer het. Sou ek nie eens die besluit gemaak het nie. Ek kan nie myself skoop en net so min kan ek myself verlos. Die vraag hier onder en lees. Lees word volg. Hoe kan ons die Sabbat herdenk op 'n wyse van verlossing deur genade en nie werke van die wet uitbeeld? Skusie, ek gaan dit weer lees. Hoe kan ons die Sabbat herdenk op 'n wyse wat verlossing deur geloof en nie werke van die wet nie uitbeeld? Op watter manier is die Sabbatrus 'n uitdrukking van verlossing deur genade? en ek wil graag u nooi gesels saam met ons hierso op hierdie uh uh bespreking en die kommentaar gedeelte is hieronder wat beskikbaar is op Facebook en op YouTube en deel u gedagtes rondom hierdie konsep want vir baie mense is dit 'n nuwe konsep hierdie hoe kan ons die Sabbat herdenk op 'n wyse van verlossing deur genade en nie werke van die wet nie uitbeeld op watter maniere is die Sabbat 'n uitdrukking van verlossing deur genade en ek het u nou my persoonlike getuienis gegee. Gesaats met ons, vertel 'n bietjie vir ons wat u ervaring is en wat u glo watter manier is die Sabbat vir 'n uitdrukking van verlossing deur genade. Dit is 'n pragtige gedeelte, baie bekende gedeelte wat ons vind um, in Jesaja en ek wil dit graag vir ons lees en dit is waarmee ek wil afeindig vir vandag. As jy jou voet ryhou van die Sabbat om nie jou sake op my heilige dag te doen nie. As jy die Sabbat te verlustiging neem en die heilige dag van die Here hooghou en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan nie nie geleede het vir jou sake soek of uitletaal spreek nie dan sal jy jou verlustig in die Here en ek se jou laat ry oor die hoogtes van die aarde en jy laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob en dan hierdie volgende woorde onthou hoe God die aarde geskaap het God het die aarde geskaap deur te praat Nee, God het gesê laat daar lig wees en daar was lig. Nou die Here het nou gesê as jy die sabbatvollistigang hou, dan gaan die Here jou seën. En hierdie seën word uitgespreek met 'n belofte aan die einde. En kyk wat daai belofte aan die einde is. Want die mond van die Here het dit gespreek. God is getrou. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Vrydag 28 Januarie. Vraag vir 'n bespreking vir verdere studie. Maar voordat ons dit gaan doen, wil ek graag hê ons moet net vinnig oorsig weer hê oor wat ons hierdie week nog gekyk het. So, Sondag 23 Januarie so opskrif was gewees: Die beloofde land as 'n plek van rus. Die beloofde land is 'n plek van rus. En daar het ons gesien net soos ons onsself nie geskaap het nie, so kan ons ook nie onsself red nie. Dit is 'n werk wat slegs God kan doen. En deur te rus, herken ons afhanklikheid van Hom nie slegs vir ons bestaan nie, maar ook vir ons verlossing. Salmos 119 is 'n kragtige uitdrukking van verlossing deur geloof. En dan Maandag het ons gekyk na Weens ongeloof en gesien dis as gevolg van ongeloof wat die kinders uh van Israel nie die beloofde land kon ingaan nie. Die eerste geslag. En ehm um, dan lees ons hierso uh wat 'n tragiese ironie ter nageslag wat sulke kragtige vertonings van God se mag aanskou het, 'n simbool geword het van ongeloof. Ja, waarlik wat 'n tragiese ironie. Ehm um, dan moet ons versigtig wees. Ons het ook geleer geloof of gebrek daaraan is aansteeklik. So vandag gaan ons as God se kinders voort om te reis na die beloofde land. En ons het ook 'n verantwoordelikheid om ons medegelowiges deur en in geloof aan te moedig. En dan vir Dinsdag het ons gekyk na vandag as jy hulle sy stem hoor. En ons het gesien in Dinsdag se gedeelte, ehm um, God bly getrou ten spyte van ons ongeloof. Ons het ook gesien geleer dat daarom kan ons met vrymoedigheid na die genade troon van God gaan en hom met dankbaarheid dien, vol eerbied en gesag. Want die Here het ons genooi om in sy rus in te gaan en vandag wanneer hy tot ons spreek, moet ons gehoor gee en nie soos die Israeliete ongehoorsaam wees dat ons ook 'n simbool van ongehoorsaamheid is nie. Vreeslik. Woensdag om sy rus in te gaan. Woensdag het ons gesien dat Die Here vra ons nie bloot om 'n gaamlike rus nie, maar om in sy rus in te gaan. Dit behels die herstel van die heerskappye en die eer en heerlikheid wat God oorspronklik aan die mens met die skepping gegee het. Dit is sy rus. Dit is nie bloot 'n vermaakte land waar ons vrede sal hê nie, maar 'n sabbatsrus in 'n land waar God se troon in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde sal wees. Ons het gesien dat God se <coughs> doel was met die Israeliete geweest dat hulle 'n beloofde land kan ingaan waar hulle God kan aanbid sonder enige versoeking of vervolging en dit is wat die Here ook vir ons wil hê dat ons hom moet aanbid sonder die invloed van sonde donderdag het ons gekyk 'n voorsmaak van die herskepping 'n voorsmaak van die herskepping en daar het ons gesien dat ehm um, die sabbasris is nie slegs 'n viering van God se oorwinning van die verlede nie, maar herdenk ook God se beloftes vir die toekoms. Die Sabbatviering is 'n voorsmaak van die hemel op hierdie onvolmaakte wêreld en is so waar. Die Sabbat vind vergestalging in lewende, borrelende geloof. Die Sabbat herdenk die Sabbatherdenking is moontlik die hoogste uitdrukking van ons oortuiging dat ons gered word deur genade deur geloof in hom. En dan bring dit ons dan by Vrydag. En Vrydag verfaddere studie hierdie eerste gedeelte. Praat so klein bietjie van die geskiedenis van 'n uh, ehm um, van die Christene in die in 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 die vroeë kerk. Ehm um, en dit praat van uh hoekom het dit gebeur dat hulle op die einde van die dag toe nou opgehou het om die seondag Sabbat te hou. En dis nogal baie interessante geskiedenis dat wil voorkom dat selfs alteen 100 10 na Christus het hulle begin om dit te doen. Nou die Jode was gehaat gewees deur Rome en Rome daai area toe beheer was toe heersers van die beskaafde wêreld gewees. En ehm um, as daar 'n leier was wat iets droog gemaak het, het die Jode die skuld gekry. Hulle skuld gekry vir alles. En hoe het hulle geweet dat iemand 'n Jood is? Vrydagmiddag maak sy plek toe. Hulle gaan op werk, hulle besighede is toe. En dan begin hulle om die Sabbat te hou. Die kerse word aangesteek en dan nou word liedere gesing. Vrydag aand, wanneer die son sak, begin hulle met die Sabbat. En so was hulle be, dan herken gewees as as Jode. Ehm um, en baie van die Christene uh, wou nie vereensgewig gewees het met die Jode nie, want die Christene van daardie tyd het ook die Sabbat gehou. Uh die disippels nadat Jesus uh, uh opgevaar het hemel toe het hulle die, die, die Sabbat gehou. Hulle het ook die kerk wat hulle gestig het hulle hierdie Sabbat te hou. Maar soos wat Petrus en Paulus sê dat nou hulle gaan daar mense inkom met valse leerstellings om die mense van die pad af te bring en uh um om hulle geloof in te doen. En dis jies waaroor die Sabbat gaan. Is regverdigmaking deur geloof. En um hulle het begin wette instel dat op die Sabbat moet jy vas. Sondag is 'n feesmaal. En hulle het begin om iets wat hulle genoem het die dag van die Here, die opstandingsdag uh te vier. En dan is hier gedeelte hier onder ehm um, in die lesie wat nie vir my sin maak nie. En ek het dit ehm um, in die Engelse Bybel gaan haal, die Afrikaanse sê ag in die Bybel lesie, die Afrikaanse lesie sê die verdwyning van sabbosonderhouding as 'n simbool van verlossing deur genade het aanleiding gegee tot die oorleiding in die Christelike kerk. Nou dit is miskien 'n woord wat ek nie ken hierdie oorleiding nie, maar ek verstaan nie wat dit sê nie. So ek het in die Engels gaan gaan lees. Dit is miskien 'n bietjie klein vir julle om te lees. Ek moes dit klein maak om dit in te pas. Ek gaan dit lees. Dit sê: It was the loss of the understanding of Sabbath observance as a symbol of salvation by Christ by, by grace that led to its demise in the Christian church. So jy's die feit dat die oogpunt verlore het, die Sabbat het gewys na die verlossing. Deur geloof wat gemaak het een van die redes wat gemaak het dat die Sabbat verlore gegaan het in die Christenwêreld. Maar dan is hier so 'n aanhaling, Steps to Christ en ek wil julle aanbeveel lees hierdie boekie, dit is fantasties. Die aanhaling is: Die lewe in Christus is 'n rustige lewe. Daar is moontlik geen gevoel van ekstasie, daar sal moontlik geen gevoel van ekstasie wees nie, maar daar behoort 'n blywende vredesame vertroue te wees. Jou hoop is nie in jouself nie, dit is in Christus. Jou swakheid is verbind met sy krag, jou onkunde met sy wysheid en jou nietigheid met sy ewigdurende mag. Jy moet dus nie op jouself vertrou of jou oë op jouself vestig nie, maar op Christus. Dink oor sy liefde, sy heerlikheid en die volmaaktheid van sy karakter. Christus in sy selfverloning, Christus in sy vernedering, Christus in sy reinheid en heiligheid. Christus in sy weergalose liefde. Dit is die dinge wat die hart moet bepeins. Dis dan in 'n uh, skree na Christus bladsy 70 en 71. Vraag vir bespreking. Ons eerste vraag: Wat is die verband tussen sabbasonderhouding en regverdiging deur geloof? En ek wil graag hê iemand moet ons saam met ons gesels in die kommentaar gedeelte dis hieronder asseblief. Deel u gedagtes hier rondom saam met ons. Wat is die verband tussen sabbasonderhouding en regverdiging deur die geloof? Nou ek het hier gesit Skepper, verlosser en herskepper. En wat ek hiermee bedoel is is ehm um, God is ons skepper. Kan ons onsself skape? Nee. Was ons daar gewees toe God ons geskape het? Nee. En dis wat ons doen as ons die Sabbat ons herdenk en ons eer en ons aanbid die Here as Skepper op die Saterdag. Natuurlik elke dag maar spesiaal op die Saterdag. Ons kan nie onsself skape nie en ons was nie daar gewees toe dit gebeur het nie. Selfs Adam was nie daar gewees toe dit gebeur het nie. Hy het nie eens gesien toe Eva geskape is nie. So dit moet aanvaar word deur geloof. En dan ons verlossing. Weet jy, die, die kinders van God in die Ou Testament moes geloof gehad het en dit wat voor hulle gelê, vorentoe gelê. Ja, hulle was ook verlos gewees uit Egipte uit en hulle het God gedien omdat hy hulle verlos het uit Egipte uit. Maar dit het alles ook gewys na die Messias wat sou kom. Soos ons gesien het soos vir die Jode reeds al geglo het 100 voor Christus tot 200 na Christus wat hulle geskryf het in een van hierdie weekse lesse. So was ons daar gewees toe Jesus vir ons gesterf het op die kruis doy ons verlosser geword het die prys wat ons betaal het ons was hierdaag gewees nie so ons moet dit aanvaar deur geloof en dan die Here is ons heerskeeper hy gaan vir ons nuwe liggame gee nuwe aarde nuwe hemel en dis iets wat in die toekoms lê wat ons in geloof moet aanvaar en dit is wat gebeur wanneer ons die sabbat onderhou ons aanbid die Here en herdenk hom as ons skepper god wat alles aan ons voorsien ons moet dit in geloof aanvaar ons verlosser wat ons gered het uit die gevangenes van slaverney van sonde. Ons was hierdaag gewees en ons het gesien ons moet dit in geloof aanvaar. En dan ons Here Skepper wat ons ook vestig op die algehele rus wat ons gaan ontvang wanneer ons die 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 ewige beloofde land geingang. En dan vraag 2. Ekskuus, <coughs> wat is die verskil tussen ware Sabbatsonderhouding en 'n wettiese Sabbatsonderhouding? Hoe kan ons die verskil ken? in ervaar in ons persoonlike onderhouding van die Sabbat. Gaan nou weer die vraag lees. Wat is die verskil tussen ware Sabbasonderhouding en wettiese Sabbasonderhouding? Hoe kan ons die verskil ken en ervaar in ons persoonlike ervaring van die Sabbat? Nou het ek hier geskryf. Wat is jou beweegrede? Hoekom hê jy die Sabbat ou? En hier gaan ons bietjie meer insig hê wat ons gaan vertel. Luister hierso, is ek besig? om die Sabbat te hou, om omdat ek die wet wil probeer gehoorsaam of wat is my beweegrede? Hoekom wil ek die Sabbat hou? En die vraag wat ek vra hierso is wat is jou beweegrede? Hoekom hou jy die Sabbat? Wat is jou motivering? Is dit omdat jy dit doen want die Bybel sê so? Dis die verkeerde rede. Doen jy dit omdat jy uh, die regte dinges om te doen? Dis die verkeerde rede. Dit is nie die regte manier om die Sabbat te hou. Nie. Die ware sabbasonderhouding wat die Here van ons vra nie. Hoekom moet ons hier sabbat onderhou? Ek het 'n paar verse hierso naby gesit. Drie gedeeltes in die Bybel. Johannes 14 vers 15, Johannes 14 vers 21 en Johannes 15 vers 10. Johannes 14 vers 15 sê: As jy my liefhet, bewaar my gebooie. So wat moet die motivering wees? Omdat ek hom liefhet. Johannes 14 vers 21 Wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my liefhet. En wie my, wie my liefhet, hom sal my Vader lief hê en ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Johannes 15:10 As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. En dit is die motiveerende Hoekom ons die sabbat hou? Nie om gered te word nie, nie om die Bybel so sê nie, nie om dit die regte ding is nie, maar omdat ek lief is vir hom, want hy het alles opgegee vir my en ek graag sy wil wil doen. Hom wil ek dink as my skepper, my verlosser en ook as my herskepper. Baie dankie dat julle hierdie week saam ons ingeskakel het. Ek los hierdie laaste vers en ek het al hierdie week dit gedeel. Maar dit is vir my so mooi. Ek gloos hierdie gedeelte vir julle om oor te dink en ehm um, lees dit saam met my. Ehm um, Jesaja 66 vers 22 tot 23. En kyk waarna kan ons uitsien. Want so is die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak, vir my aangesig sal bestaan, spreek die Here. So sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid vir my aangesig, sê die Here kan jy jouself dit voorstel om die Here te hoor preek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie vooruitsig wat ons het. Here, 'n vooruitsig waar ons vir ewig in U rus sal ingaan, waar daar er geen sonde, dood of haat meer sal wees nie. Geen siektes, geen lyding, geen hartseer nie. Ag Here Jesus, kom asseblief gou. Maran tussen gee ons elke Sabbat 'n voorsmaakie van dit wat ons gaan kry asb. Wees met ons die res van die dag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u saam met ons ingeskakel het. Mag u 'n geseënde dag hê en 'n geseënde Sabbat. Tot volgende keer, godslyke seën. Ek wil u net herinner, as u dit nog nie gedoen het nie, druk u subscribe knoppie en dan ook die klokkie en u sal dan en kennis gestel word van al ons opnames wat ons oplaai. Druk ook asseblief die like knoppie en share knoppie en deel dit dan op al die platforms wat u beskikbaar het. Um ek wil ook graag u aandag vestig op hierdie show more knoppie. As jy dit gaan klik, gaan u na ons skakels toe gaan wat vir hierso hierso gevat na les 2 die PDF. As jy daarop klik, gaan u die les in PDF vorm kry. Daai gaan u na die Facebookblad toe vat, daar gaan u na die webtuis toe toe vat en daarie is die invite skakel na ons WhatsApp audio groep toe waar die les elke dag in audio 'n baie la formaat uh, opgelaai word vir baie minder data. Die van u wat graag 'n bydrae wil maak, daar is ons, ons besonderhede, bank besonderhede. Baie dankie vir die wat alreeds 'n uh, bydrae gemaak het en dankie dat u ook 'n bydrae gaan maak.